En hallo julle almal, welkom by vandag se Lewenspadkos of Bybelhappie. My naam is Marius Hatting, ek is van Toerismos Bedieninge. En vandag wil ek vir julle lees uit 1 Johannes 5 vers 1 en ek gaan lees uit die 1983 vertaling uit en dit sê daarso: Elkeen wat glo dat Jesus die Christus is, is 'n kind van God. En elkeen wat vir die Vader liefhet, het ook die ander lief wat kinders van die Vader is. Nou met vandag se boodskapie wil ek gesels om uit te wys dat hierdie skrif is basies elke dag van toepassing in elke gelowige se lewe. En dit beteken basies dat gelowiges nie medegelowiges moet kritiseer, sleg sê of op een of ander manier ander medegelowiges moet te nakom of op hulle neersien nie. En sommige gelowiges kan dit miskien onwetend doen. Maar ek wil julle vandag veral aanmoedig, maak vandag 'n spesiale poging en wees sensitief vir die Heilige Gees se leiding. En wanneer dit kom by ander medegelowiges, maak nie saak wat hulle velkleur is nie, maak nie saak hoe hulle lyk of waar hulle vandaan kom nie. Sien elke medegelowige as 'n kind van God danksy die Here Jesus Christus se kosbare bloed. Kom ons bid gou-gou saam. Hemelse Vader, ek kom na U toe in die naam van U eie Seun, Here Jesus Christus, en vra dat U my asseblief sal vergewe waar ek nie my medegelowiges met die respek en liefde behandel het wat hulle verdien nie. Ek vra vandag dat U Heilige Gees my asseblief sal help om ander gelowiges lief te hê en te aanvaar, soos wat U vir my liefhet en soos wat U my aanvaar het. Amen. Pas hierdie skrifgedeelte vandag in julle lewens toe, mense, en laat die Heilige Gees toe om julle lewens te verander. Mooi bly.